Kan ons begin? Kan ons begin? Welkom terug by Eerste Pouse, dames en here. Vandag gesels ons met die voorsitter van Young Warriors, David Malinga. Go, go, Meneer, go, go. Keer, ek wil aan u baie dankie sê vir die opoffering, die bydrae wat u lewer en die son wat ons dit moontlik maak dat ons ook geadverteer word. Baie dankie daarvoor vir die publisiteit. Ek waardeer en ek dink ons kan net beter doen. Alles is altyd met 'n doel en 'n rede op mense pad geplaas. So baie dankie. My naam is David Malingo. Ek is oorspronklik van Montagu, gebore op 'n plaas met die naam Baden, buitekant Montagu. En daar het ek my skoolloopbaan gedoen op die primêre vlak en toe het ek die ander res van die jare op Esbury Primêr gaan doen, waarvan ons sekere jare moes stap om by die skool uit te kom, 8 km elke dag. En ja, dit was moeilike tye, maar dankbaarheid in die Here dat ons vandag kan wees wie ons is. En ons het baie goeie onderwysers gehad daai tyd. In daai jare was dit meneer Johnson en meneer Philander en mevrou Malgas en mevrou Philander. Dit was my laerskoolonderwysers daai jare van Sub A tot en met standaard 4. En daarna is ons Esbury skool verder gaan voortsit, waar ons weer daar met meneer Philander te doen gekry het. En ook meneer Ivan Pekeer was ons skoolhoof, 'n man wat geglo het in dissipline en respek. So het ons ons skoolloopbaan jare klaar gemaak en toe het ons gegaan na Eston Sekondêr, waar ons so met 8 km elke dag met 'n fiets gery het van die plaas tot in die dorp om die bus te kry. En dit is baie uitdagend geweest, maar ons het is nie te min nie, ons het dan deurgedruk tot in matriek. En ek glo dit is hoekom ons vandag is waar ons is. En ek is 'n besigheidsman. Ek het transportbesigheid en doen ook so hier en daar enige iets wat ek kan doen. Al is dit 'n konstruksiewerk of enige iets wat in besigheidsveld is. Mense, ek is 'n baie nederige mens. Ek is netjies en ordentlik, gedissiplineerd en ek aanvaar nie goed vanselfsprekend nie. Ek is geleer om te werk vir wat jy wil hê in die lewe. Die huidige posisie wat ek nou beklee is voorsitter van 'n rugbyklub, Young Warriors, wat ook uit die plaaslike omgewing Baden bestaan. My doel daar in die rugbyklub, ons wil baie graag in die groot uitdag kom, maar ons het hom vat om ons stap vir stap. So net volgende na die gemeenskapskild is dit die streekuitdag. Daarom moet ons daar ook veg en deurmaak om suksesvol te wees. Ek het baie uitdagings. Die uitdagings wat ek het is 'n veld is die grootste uitdaging in ons geleedere en dis die grootste ding wat ons nodig het in ons gemeenskap. En enige hulp sal ek baie graag waardeer. Die besigheid self. En dit is baie uitdagend, want jy werk met verskillende nasies, rasse, mense met geloofswaardigheid. Dan die benodighede wat ek het is die besigheid het ek nog 'n trok nodig om die besigheid te laat groei en sodoende ook werkskepping te kan bied vir jonger mense. Ek wil net hiermee sommer die bedankings ook doen. Parkeer moet ek weer eens sê, hy is 'n inspirasie vir die jong mense en selfs vir my ook, want as ek sien hoe die ou move, hy move verskriklik baie. Baie dankie. Winner with a 3-0 score. No one else. Red corner.